Dis Sondag 13 Julie en ek weet dis vroeg op 'n Sondagoggend, maar weet jy wat? Die meeste mense verlaat nie die kerk omdat hulle teen God is nie. Hulle verlaat omdat hulle seergemaak is deur ander Christene. En dis hartseer, maar dit is ook iets wat ons ernstig moet opneem. Want weet jy wat? Mense hou Christene op 'n hoër standaard as die wêreld. En hulle hoor ons sê, ons volg Jesus. In 1 Johannes 2 vers 6 staan daar geskrywe: Hy wat sê dat hy in hom bly, behoort self ook so te wandel soos hy gewandel het. En Jesus self het gesê in Johannes 13 vers 35: Hierin sal iemand weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Nie hoe goed jy preek nie, nie hoeveel jy doen vir die kerk nie, maar of jy waarlik liefhet. Ons is nie geroep om perfek te wees nie, maar ons is geroep om soos Jesus te wees. In Matteus 5 vers 16 staan daar ook geskrywe: Laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is verheerlik. Dis disippelskap. Nie net om die woord te ken nie, maar om dit te leef. Die Griekse woord vir disipel is mathetes, 'n leerder, iemand wat volg deur te leef soos die meester. So kom ons leef met daardie verantwoordelikheid. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek weet mense kyk na my en sien U of nie. Laat ek 'n voorbeeld wees van U liefde. Maak my sag waar ek verhard het en genees my waar ek seer gekry het. Ek wil nie net die Bybel ken nie. Ek wil dit leef. Ek wil nie mense van U af wegdryf nie. Ek wil hulle nader trek deur U liefde wat in my leef. In Jesus naam. Amen. En onthou, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. En dalk is dit jou vriendelikheid wat iemand se geloof weer herstel. Ek hoop jy het 'n geseënde Sondag.